2005 het ek ook een gedoen saam met die kinderhuis van Pofadder, né? En daar was 'n mannekoor ook gewees. Ons het getoer na die Suid-Kaap toe. Toe het ons daar 'n CD opgeneem in die Kaap en daai enetjie is van Namakwaland. Ek was in die jaar 2000 was ek in Johannesburg. Ons het hier iemand gehad wat in ons woonstelle gebly het. Hy is van Messina, hy was van Messina en hy het toe vir my saamgenooi om soontoe te gaan met 'n vriend gehad in die musiekbedryf. En daar was ek by Gallo Music House gewees en hulle het vir my 'n song het hulle opgeneem, né? So deel deur nag gewerk en hulle het selfs vroue uit Soweto uit laat inkom om vir my die backing te doen. Maar omdat ek nog nie ek was mos nou nog nie so bekend met die bedryf nie, nê. Daarom het ek nie die goedjies vir lekker verstaan nie en ek het nogal regtig uitgesien na die lied.